Ons het God nodig in ons gesinne. Ek het God nodig by oral waar ek beweeg. Ek kan nie anders as om by God te wees nie. Hy is my bron. En ek weet nie van u nie, but I need God more than yesterday. Meer as gister. Ek het die Here en ek het nog meer. Ek het 'n aanraking van die Here nodig. Nie soos wat ek gehad het as kind nie. Nie soos wat ek gehad het laas jaar nie. I need a fresh touch from heaven. Ek het 'n aanraking van die Here nodig. I need God. Ek weet nie van jou nie, maar ek het die Here nodig. Ek het die Here desperaat nodig in my lewe. Ek het die Here nodig vanmôre. Lord, I need you. Oh. Vader, ons verklaar, kom aan kerk, daar wie staan, verklaar saam met my. Ons verklaar vanmorgen, Here, dat ons U nodig het. Nodig, Here, meer as gister. Ons het U nodig, Here, meer as môre. Ons het U nodig, Here, vir elke tree wat ons gee. En ons verklaar dat sonder die Here is ons niks. U is ons bron, U is ons helper. U is die wat by ons is en vir ons voorsien. Sonder God is ons niks nie, Here. Help ons vanmorgen, Heilige Geest, terwijl ons hierdie diens en hierdie woord bedien. Here, bid ek dat U vanmorgen tot ons sal spreek, in Jesus naam. Amen, amen, amen. Ek kan die sitplek neem vanmorgen, loof die Here. Loof die Here. Amen, is lekker om in die Here se teenwoordigheid te wees. As dit nie vir jou nou lekker is, jy weet nie wat jy in die hemel doen nie. Jy gaan constant in die teenwoordigheid van die Here wees. Pastoor, maar ons sing te lang. In die hemel gaan ons 24/7 sing. Laat ek 'n slukkie water, terwyl hy in jou hart val, laat ek 'n slukkie water vat, slukkie. Die praise and worship is al wat God uit die diens uit kry. En ek dink by voorbeeld ons praise and worship te min. Amen. Ek dink ons kan 'n bietjie meer sing, meer lofprys in die Here bring. Amen. Want God is waardig. Amen. En ek dink ons die Here verdien ons lofprys en ons aanbidding. Halleluja. Vanmôre bedien ons oor die woord en ek is excited oor die, en opgewonde oor die woord van die Here. Ek bid vanmôre dat die Heilige Gees van sitplek tot sitplek sal beweeg. Ek vra dit van die Here. En harte sal aanraak en lewens sal aanraak in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen. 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 Kom ons kyk of ek reg is. Here we go. Die goue lokkie syndroom. In die week terwyl ek bid, die Here my rarigbaar woord gegee, glo ek my hele hart om vanmôre te bring aan die gemeente. Wie ken nie goue lokkies nie? Wow.
iemand het hulle kinderstories geluister. En ek wil so net vraag, en Heer het my hierdie woord gedeel oor die goue lokkie syndroom. En goue lokkies wat in ons kerk is, en bear with me, ek gaan in 'n rigting en beweeg vanmôre. Maar goue lokkies was 'n dogtertjie. Ek wil die story vertel, want ek wou dit nog altyd vertel het. So of jy het gehoord of nou nie, jy het nog nooit gehoor hoe pastor Quintus goue lokkies vertel nie, ok. So goue lokkies was 'n dogtertjie, en wat by 'n huis aangekom het, en terwyl sy in die huis die deur oopmaak, is die huis leeg. En op die tafel, terwyl sy die pad in die bosse speel het, is sy honger geraak, en kom sy ingestap, en op die tafel is daar die heerlikste Matabella pap, wat staan. En sy is honger, sy stap in, en sy gaan proe aan die eerste, oh, hier die bakpap is te warm. Sy gaan na die volgende bakpap toe, oh, hier die bakpap is te koud. En sy gaan na die laaste eniekie toe, en sy sê, hier die bakpap is net reg. En sy gaan, en sy eet die hele bakpap op. En goue lokkies wil gaan bykie sit, want jy weet, as jy geëet het, het ons allemaal daai syndroom, dat jou oë trek toe, want jou maag is vol. Weet dit ook? Soos jou maag swel, gaan jou oë toe. Is dit nie so nie? En sy gaan sit, oh nee, hierdie stoel is te hard. En sy gaan sit op die volgende stoel, ach nee, hierdie stoel is te sag. Stap na die derde stoel toe, hierdie stoel is net reg. Bah! Breek sy raai stoel in flarde. Goukie en Lokkies is nog steeds moeg, en sy stap na die kamers toe, en sy maak hierdie deur oop. Oh nee, hierdie is beds from heaven's bed. Hy slaap nie lekker nie, hy is te hard. Ga naar die volgende toe, oh nee, hierdie is Silly Pastor Pierik, hy werk nie vir my rug en my la rug nie, hierdie is vir my te sag. Sy gaan naar die derde bed toe, en sy vind, hierdie bed is net reg. Sy klim in hierdie bed, en wat gebeur met goue lokkies? Sy raak aan nie, slaap. Want hierdie was vir haar net reg gewees, en sy raak aan nie slaap. En toe sy aan die slaap raak, toe kom die Here mos nou terug huis toe, en papa beer sê, iemand het van my pap gebroeg. Ek dink ek was op RSG stories vertel het. Ek sê, die gehoor is net reg vanmôre. Ek sien hoe julle sit met popcorn. Ek sien het vanmôre. Hierdie is net reg. En julle allemaal ken die story, en hulle kry vir goue lokkies eventueel. In die kamer waar sy nog steeds slaap in baba se bed, en aan die slaap is, en hulle, ek, die story het een verskrikkelike einde, hulle het al opgeëet en al verskeer, en dis my kleuterskool story so, dit was een verskrikkelike story. Sy het weggehardloop, ja, ok, oei, excuse, ja, daar weer gewin. En al wil ken haat sy aan die slaap geraak in hierdie bed, terwyl hulle by die huis gekom het, en hulle het aan die slaap gekry. En ek het vanmorgen, en ek glo my hele hart dat die Here, en ek het nou gauw een lokkiese story gebring, om vanmorgen te bring by hierdie gedeelte wat ek vanmorgen met jou wil deel. En ek wil ons wat vanmorgen gaan na Handelinge toe, Handelinge 20. Handelinge 20, gaan op die eerste vers, gaan ons saam lees vanmorgen, die eindelike verhaal waarby ek wil uitkom. En ek dink ons leef in tye in die kerke wereld, waar ons dinge net reg soek. Help my uit. Soek dinge net reg. Dit moet net reg loop. Come on, ons, as die dinge by die kerk nie reg is volgens my nie, gaan soek ek my Silly Pastor Pierik die kerk, wat dit vir my dit net reg het. Net reg. Die woordbediening moet net reg wees. Die pastoor moet nie te veel praat oor sonde nie, en hy kan maar nou en dan vir jou, nou en dan vir jou sê, 'n vloekwoordjie is verkeerd. Ons soek dinge net reg. Ons kan, ek wil in daar richting gaan nie. Die dominee kan net, of die predikant, of die pastoor, of die ding kan net praat oor hierdie, maar wanneer ons bazaar het, soek ons daarom nog daarom 'n biertuin ook. Ons soek die dinge net reg. Gelukkig hier by ons kerk nie. Soek dinge net reg. En ons leef in 'n baie gevaarlike tyd, om dinge net reg te kan hê. En ek wil vanmôre met jou deel oor net reg. Sê vir jou buurman net reg.
Handelinge 20 vers 1 tot 12 lees ons saam vanmôre. Hoor wat sê die woord van die Here. En nadat die oproer verby was, het Paulus die disippels na hom geroep en gegroet en het vertrek om na Macedonië te reis. En hy het daardie streke deurgegaan en nadat hy hulle met baie woorde bemoedig het, in Griekenland aangekom. En daar het hy 3 maande gebly. Maar toe die Jode teen hom saamgespan het, terwyl hy juis na Sirië sou afvaar, het hy besluit om deur Macedonië terug te gaan. En tot in Asië het Sopater van Berea hom vergesel, en van Thessalonicense Aristarchus en Secundus en Gaius van Debre en Timotheus en uit Asië Tychicus, ek like daai woordjie Tychicus. En uit Asië Tychicus. Yes, toe ek het weer lees vanmorgen, besef ek, hey, Tychicus, hy was nou die technicus gewees van die span. Hy was die technicus, hy was die technician, hy het die technologie hanteer van hierdie span. Tychicus en Trophimus, right? En hulle het vooruit gegaan en in Troas op ons gewag. Maar na die dag van die ongesiere brode het ons van Filippi uitgeseil en binne 5 dae by hulle in Troas gekom, waar ons 7 dae deurgebring het. En op die eerste dag van die week, toe die disippels vergader het om die brood te breek, het Paulus hulle toegespreek, omdat hy die volgende dag sou vertrek. En hy het sy rede, luister mooi, en hy het sy rede gerek tot middernag toe. Hy het gepreek tot middernag toe. En ons, ja, tot middernag toe. En daar was baie lampe in die boevertrek waar hulle vergader het. En 'n sekere jong man met die naam van Eutychus het in die venster gesit en weggesink in 'n diepe slaap. En toe Paulus nog lank gespreek het, is hy oorweldig deur die slaap en het van die 3de verdieping afgeval en is dood opgetel. Toe gaan Paulus onder toe en val op hom en slaan sy arms om hom en sê, prentjie pastoor, luister, kyk hierdie wat Paulus skryf, wat hy sê, ek sien al hoe die mense te kere gaan, want die kind is dood, en hoor wat sê Paulus vir hulle, hy sê vir hulle, moet nie so te kere gaan nie. Wie het al vir jou kinders gesê? Moet nie so te kere gaan nie, want sy lewe is in hom. En hy het boontoe gegaan en brood gebreek en geëet. En nadat hy nog 'n geruime tyd gespreek het tot dagbreek toe, het hy vertrek. En hy het die seun lewendig huis toe weggebring en was uitermate getroos. Nou wat 'n verhaal. En hier wil ek jou eerste vraag vra, slaap jy? Daar is nie 'n lekkerder plek as om in die kerk te slaap nie. En as ek eendag nie meer die pastoor in hierdie kerk is nie, sal ek my geheime boekie los en ek gaan vir almal vertel wie ek al gesien het in die kerk slaap. Vir hulle lewe beklei. Dis die mooiste. Jy beklei vir jou lewe. Wie het al gehad? Want jy, ek sien hulle. En die koppiekie. Ek het jou vertel, ek het 'n tannie gestrek, ek en my broer en hy's klein, of klein as jonger was, 'n tannie die kerk gesien, of haar man, die tannie het gesit, en die man het gesit, 'n lang oom, groot tannie, en die oom het aan die slaap geraak, en soos wat hy aan die slaap raak, het sy kop so, klip hard in haar kerk, maar die tannie was vir hom so kwaad, sy pomp vir hom, poef, en haar sit hy reg op, ek het die weer probeer slaap hier. Ek wil vanmôre iets leer en vanmôre sê, dit is moontlik om in die kerk in die slaap te raak. Val as die pastoor bietjie langer preek. Jy mag my amen sê. Maar dis nie waaroor ek vandag wil bedien nie. Dis nie vandag waaroor die woord gaan nie. Ek wil vanmôre praat oor 'n baie belangrike slaap en dis 'n geestelike slaap. Die gevaar vandag is om dinge net reg te hê, staan jy die kans om binne in die kerk aan die slaap te raak. Om geestelik aan die slaap gevang te word. Luister mooi,
Die vijand wil jou graag geestelijk aan die slaap hê. Want als jy geestelijk aan die slaap is, dan is jy onactief vir die koninkryk, jy is onactief tegen die bose geeste, jy is absoluut onactief. Het jy geweet, wanneer jy slaap, is jy bewus van niks rondom jou nie? What a revelation. Jy weet nie wat rondom jou gebeur nie, maar die wereld stop nie as jy slaap nie. Dinge gaan aan, en het is baie moontlik om binnen in die kerk aan die slaap te wees. En hier is hier die jong man. Sy naam is, in Hebreeuws en Grieks beteken het lucky. Dit is wat sy naam rarig beteken, want hy was lucky om van die derde verdieping af te val, mors dood en sy leven weer terug te kry. Dit is moontlik, en hierdie tref my, terwyl die mense in die bovertrek was, Paulus was besig om woord te bedien. Paulus het nie net bemoedig, Paulus het woord bedien. Ek is oortuig van, daar moes wonderwerke gebeur. Hulle het kerk gehou in die bovertrek. Die woord sê, daar was lampe en baie lampe het gebrand in die bovertrek. Ek glo nie, het was die selfde bovertrek waar die gees uitgestort was, en hierdie was by 'n ander plek, maar hulle was dalk wel bekend wat gebeur het in die bovertrek. Kinders van God het 'n bovertrek tyd nodig in sy lewe. Ons moet bovertrek tye hê. Hier is hulle in die bovertrek. Ek is oortuig daarvan, my hele hart, het staan nie geskryf nie, maar Paulus was besig met ministry. Hy het woord bedien. Ek glo hulle dalk liedere geskryf, liedere gesing. Hulle was besig en daar was lampe wat gebrand het. En as jy na die woord van God kyk, wanneer hy praat van die lamp, praat hy van lig. As hy praat van die olie, praat hy van die Heilige Gees. Ek is oortuig daarvan, as jy die hele Handelinge lees, en tot en met vandag toe speel die Heilige Gees een belangrike en kritieke rol in die kerke wereld. En hier is die Heilige Gees, glo ek, was betrokke in hier die lewe, anders sou die wonderwerkie plaasgevind het nie. En hier sit 'n jong man met die naam van Eutychus, en hy sit binnen in die vensterbank, en hy raak onder die geklank van die woord, hy raak terwyl die lampe brand, hy raak aan die slaap binnen in die kerk. En hier is my hart vanmôre, kerk. Ek is hier vanmôre met baie liefde en baie respek. I love you. Sê gou vir jouself, pastoor is lief vir my. En hy raas nie vanmôre nie. Sê dit, jy moet dit sê, jy moet dit glo. Ek is hier vanmôre om 'n klip te gooi nie, maar ek is hier om hier wakker te maak vanmôre. Ek is hier dat jy uit jou geestelike slaap sal wakker word, en dat jy weer kan opstaan, dit wat God jou voor geroep het, want jy kan die fout begaan om in die slaap te raak, in die tye wat kom. Om geestelik aan die slaap te wees, is nie 'n lekker plek om te wees nie. Die vijand wil jou sus, Simbamba, Mama se kindjie. Ek weet jy gaan 'n liedjie verder nie, maar dit is baie mooi. En hier is die ding wat gebeur. Middernag. Toe middernag kom, Paulus het gepreek tot middernag toe. En luister, ek het al 'n paar keer in die Bybel gepraat oor middernag. Kan ek vanmôre iets sê, en ek love Hein Marijke in sy gesin, maar middernag het aangebreek vir Hein 2:00 vanmôre. Hy het nie geweet wanneer die Here vir hom sal kom haal nie. Ons weet nie wanneer middernag vir my en jou aanbreek nie. Wanneer dit verby is nie. Wanneer dit ewig te laat is nie. Wanneer middernag aanbreek. En die bediening van die woord, reg oor die wêreld, ek glo met my hele hart, en ek het al daaroor gepreek ook, ons leef in die 11de uur van hierdie tyd. Die uurglas is besig om leeg te loop. Ek weet my hele hart dat as ek na die tye kyk, Jesus is coming back, Jesus kom weer aarde toe, kerk, Jesus kom terug, en as jy nie gereed is nie, moet nie voor middernag aan die slaap gevang word nie. Moet nie voor middernag aan die slaap gevang word nie. Die vijand is uit om sy kerk aan die slaap te kry. Oumas, oupas, papas, mamas, moet nie aan die slaap gevang word. Middernag, terwyl die lampe brand, terwyl die bediening van die woord daar is, do not sleep. Moet nie aan die slaap gevang word nie. Middernag kom.
Luister, wat sê die woord van hier, Matteus 25, 6, sê, en middernag was daar een geroep, daar kom die bruidegom uit hom tegemoet. Middernag, I believe, ek glo steeds en ek predik dit, ek glo in die wegraping van die kerk van Christus Jezus. En as jy nie gereed is nie, gaan jy achterbly op hierdie aarde. En wanneer die wegraping van die kerk van Christus Jezus gebeur het, gaan alle hel op hierdie aarde losbreek. Hel het nog nie begin nie. As jy dink om in Suid-Afrika, om in hierdie wereld nou te bly, is hel, you ain't seen nothing yet. As jou leven nie reg is die kerk, you will end up in hell. That's it. As jy Jesus Christus nie aangeneem het nie, gaan jy opeindig in die hel. Ek glo dit. Middernag. Something is about to happen. Middernag. En hier sit hierdie seun met die naam van Lucky in die vensterbank. En hy het goeders dalk net reg gehad. Dis moontlik om tot een groot val te kom voor middernag. Ek wil vanmorgen dit in jou hart laat print. Dis moontlik om tot een groot val te kom net voor middernag. As jy nie oppas nie, as jy nie geestelik wakker is nie, as jy nie geestelik wakker is nie, is die kans groot dat jy tot een groot val kan kom, net voor middernag, terwyl die lampe brand. Ek wil vanmorgen na jou na woord toe vat, jy hoef nie te bluister toe, en gaan dit vanmorgen op die bord sit. Openbaring 3 vers 14 tot 18, praat vanmorgen van die kerkdispensasie, waarby ons heiliglik is. Dis die 7 briewe wat geskryf is, aan die 7 gemeentes, en die kerkdispensasie van die 1800s tot en met waar jy en ek vandag bly, kerkgeskiedenis wys dat nou bly ons in die tydperk van Laodicense, die gemeente, hier die laaste kerk, die laaste brief, en hoekom sê ek so? Want die betekenis van die woord Laodicense, die laaste gemeente is menseregte. Ons leef in 'n tydperk van menseregte. Dit is mense se reg om in sonde te lewe. Dis mense se reg om aborties toe te pas. Dis mense se reg dat manne en vroue oor en weer kan trou met mekaar. It is your human rights. Kom aan kerk, dis jou reg. Ons lewe in daai tydperk van human rights. Hoor wat gebeur. Kyk hoe lyk hier die kerk vanmôre. En skryf aan die engel van die gemeente van Laodicense wat menseregte beteken. Dit sê die amen. Die getroue waaragtige getuie, die begin van die skepping van God. Ek ken jou werke dat jy nie koud is en ook nie warm nie. Was jy maar toch koud? Of was jy toch maar warm? Maar, sê die woord, was jy maar koud of warm, maar nou, omdat jy lauw is, en nie koud of warm, sal ek jou uit my mond uitspoeg, omdat jy dinge net reg soek. Jy wil nie jou geestelike lewe te koud hê nie, jy soek het nie te warm nie, jy soek dit net reg. En die Here sê in sy woord, omdat jy lauw is en die dinge net reg in jou geestelike lewe soek, staan jy die kans dat God jou uit sy mond uit sal spieg en jy middernag in die slaap gevang sal word. Want jy sê ek is ryk en het verryk geword en het aan niks gebrek nie. Dis wat die kerk sê, ek het aan niks gebrek. I need you, Lord. Ek het nie rarig die Here nodig nie, want ek het alles op my tafel. Ek het nie die Here al nodig, maar ek het toch petrol in my kar. Ek het die Here nie rarig nodig nie, want ek kan nog steeds dinge vir myself uitklaar en myself uitwerk. Ek wil hier vanmorgen sê, ek het die Here nodig met alles binnen in my, elke dag, elke tree, elke moment. Ek kan nie en ek sal nie. Quintus beklei vir die volle evangeliekerk Potchefstroom,
Ek is nie bereid om 'n kerk saam te vat wat koud is nie, of net lauw is nie. We need to get to the fire of the Holy Spirit in our lives and in hierdie kerk. Come on, ons het die vuur nodig. I was born in the fire, I cannot stay in the smoke. Geen gebrek nie. Hierdie kerk sê ek het geen gebrek nie. Die kerk van Laodicea sê ons het geen gebrek nie. Ons het alles. Ons het ryk geword. Ons is verryk. Ons het niks nodig nie. Ons het niks nodig nie. Nou praat ons van 'n kerk van 'n paar honderd jaar terug. Maar as jy die kerk in jou eie huis nie. Kom aan. Praat die woord. Jy's kerk by jou huis. Kom aan. Kerk begin by jou huis. Die gevaar is dat jy in jou eie huis kan sê, ek het geen gebrek aan enigiets nie. Ek het geen gebrek, ek is okay. Ek het die Here nie so nodig soos wat ek dink nie. Moderne lauheid is die siekte van die kerk vandag. Ek is nie bereid dat die kerk lauw sal word nie. Die volle evangelie kerk, Potchefstroom, sal nie in 'n lauheid gaan nie. In die naam van Jesus Christus, of wat ons maar warm of koud, maar ons sal nie 'n lauheid vat nie. Die wêreld is koud. Die wêreld is ijskoud daar buitekant. Ek gaan 'n bietjie verder gaan. Ek raai jou aan om vir my te koop. Jy kan dit gaan lees vers 18 verder. Daar's die kerk. Dis hoe die kerk Laodicea lyk. Dis wat al wat oor is van hom. Dis al wat oor is van die kerk van Laodicea. That's it. Die kerk van Laodicea het 'n baie slim plan gehad. Hulle het water versprei. Hulle het in 'n vallei gebly. Laodicea en die kerk is in 'n vallei. En hulle het die water, baie water gehad. En so hulle moes water aanvoer deur daai pype. Daai pype kom uit die gemeente uit. Hulle moes water vir hulle self aankry. Van bo uit die berg uit. Water aanlê tot hulle by die dorp. Tot by die kerk. Sodat hulle kan water kry. En die tyd, so Laodicea het mooi geweet wat het is om lauw water konstant te hê. Want water het koud gekom van bo af, maar die tyd as het afgeloop het, en in die son gebak het, was die tyd wanneer die water by hulle aangekom het, lauw water. Lauw. So hierso was Laodicea was wel bekend, met wat geestelike lauwheid is, toe die Heere hier praat met hulle, toe weet hulle precies wat hulle, toe die Heere praat van lauwheid. Hulle het lauwheid gekry. Lauw. En hier sê die Here, maar was jy maar koud gewees? Want as jy koud was, die wêreld is koud. Die wêreld, as jy koud is, ken jy nie die Here nie. Hier is ander gelowe. Hier is nog op 'n plek waar jy God nog nie ken. Om nog nie geleer ken het nie. Nog nie wedergebore is nie. Nog nie bloed gewas is nie, hier is jy nog koud. Hier is jy nog in die wêreld, hier is jy nog in sonde. Hier ken jy nie die Here nie. Jy weet nie van beter nie. Hier het jy jouself nog nie bekeer van sonde en hierdie sonde wêreld nie. Hier weet jy nie van beter nie. Maar daar kom 'n dag wat jy wedergebore is, tot die besef van kom, hier is ek verlore. I'm dead in my sins. Hier is ek verlore. Hier is ek koud. En luister mooi, as jy nie bekeer nie, is dit 'n koue tyd in jou lewe. Wie weet waarvan ek praat? Toe jy onbekeerd was, is 'n koue tyd in jou lewe. Maar, hier het jy altyd 'n soeke na meer. Jy is nie tevrede as jy hier bly nie. Daar's altyd 'n soeke na meer en om meer van God te leer ken, om meer van hom te weet, om meer. Daar's 'n soeke hier binne in jou hart wat jy vir niemand kan beskryf nie. Dis daai ding wat hier in jou binneste broei wanneer jy hier is. Maar daar kom 'n dag, dat 'n dag gekom in my lewe en u lewe wat jy tot bekering gekom het. En jy geestelik aan die brand was vir God. Jy het gebrand, man, you couldn't wait om hier, jy het constant hier gebly.
Jy was ingeprop in die krag van God. Toe jy hier was. Hier was hitte. Hier was vuur hier. En toe jy hier was, het jy gereeld jou Bybel gelees, het gebid. Jy kon nie wag dat die kerk oopgesluit word nie, want ek moet by die bidure uitkom. Ek moet by die kerkdienste wees. Toe jy hier was, toe sonde vir my afskuwelik. Ek wou niks met sonde uit te waai gehad het nie. Ek wou nie my kleed bevlek nie. Ek wou skoon lewe. Ek het nie my ore uitgeleen vir hierdie wêreld en sy dinge nie. Hier was ek naby die Here en in die teenwoordigheid van die Here. Ek het hier gebly, maar dis hier waar hitte is en die vyand kom nie by hitte uit nie. Maar die gevaar is om op hierdie punt te kom in jou lewe. Waar jy backslide, jy sê, daar is niks slegter as 'n kind van God wat terugval nie. Daar is niks slegter as 'n kind van God wat sy way terugfight nie. Om terug te beklei te sê, ek is nie tevrede met hoe ek geestelik is nie. Ek is nie tevrede met my geestelike toestand nie. Daar is nie seker in hierdie wêreld 'n groter fight as dit om te sê, want as jy eers daar gesmaak het, as jy eers daar was in jou lewe, wil jy daar bly. You want to stay there. En om terug te fight is die moeilikste fights wat jy kan hê. Die grootste geheim is om nie op te gee in hierdie fight nie. Om keep on fighting. Heer, ek is nie tevrede met my geestelike louheid nie. Wat is hierdie geestelike louheid? Ek hoef môre met jou praat oor hierdie toestand van môre van die kerk. Wat is hierdie geestelike louheid? Kyk, ons sneusies op binne my sak, my gee vir my. Dankie. Een van die kenmerke van geestelike louheid is sonde is nie meer sonde in jou lewe nie. Daar word nie meer oor sonde gepredik nie. As jy nie hou met respek en liefde gesê, ek sal bly praat oor sonde in hierdie kerk. Ek sal dit aanspreek, so ver as wat ek die pastoor is van hierdie kerk, sal ek dit aanspreek, because sin is sin. En I will not compromise the word of God. Ek het jou te lief om jou te sugarcoat preaching. Ek is nie hier om te sugarcoat predik nie, maar ek wil jou die waarheid gee vanmôre. Hoor mooi, daar is 'n hemel en daar is 'n hel. Dit is hoe dit is vanmôre. En hoe weet ek wanneer ek modern lou, wanneer ek in hierdie moderne louheid ingegaan het? Sonde is nie meer sonde nie. As jy hier kom, by hierdie plek kom in jou lewe, dan laat jy sekere goeders maar verby jou gaan. Ek soek die dinge net reg. Dit moet net reg loop. Ek weet, ons soek daai middeweg. Party mense praat van, jy is te, 'n te Christen. Wie het al gehoor van 'n te Christen? Jy's 'n te Christen, man. Luister mooi, daar is nie ding soos 'n te Christen nie. Either you serve God with your whole heart en met alles in jou binnenkant, of daar is niks, of jy is koud, of jy is weg van die Here af. Hoor wat ek sê vanmôre. Maar jy kan nie sonde in jou lewe hê. As sonde nie meer vir jou sonde is in jou lewe nie, het jy 'n probleem. Dawid het op 'n plek gekom in sy lewe waar koning Dawid, toe hy begin na Batseba kyk, en dinge in sonde in sy lewe toegelaat het, stelselmatig het die goeters gekom, en hy het op 'n plek gekom waar hy gesê het, hy is lou, hy is koud. Toe kom hy by Psalm 51 en hy sê, Here, ontsondig my met Jesop, skep in my 'n rein hart, o God. And he was fighting back because he knew what the presence of God is in his life. Sonde bly sonde. And if you're living in sin, you need to turn away from it. As jy in sonde bly, draai om, bekeer jou, stop het, kry klaar daarmee, want die Here soek dit nie van jou nie. Ek dink aan Delilah. Samson, sterk Samson, het in die skoot van Delilah in die slaap geraak. En hy het sy hare verloor.
toe hy sy hare verloor, toe verloor hy sy krag. Hy het sy oë verloor. Hy het sy purpose verloor. Samson het opgeëindig om in die rondte soos 'n donkie te stap en die meelsteen te bewerk. Want hy het met sonde geflirt. As jy met sonde gaan flirt, sal jy opeindig soos 'n Samson en jou visie verloor, jou passie verloor, jy sal jou roeping verloor, jy sal jou krag verloor, as jy met sonde flirt. Woord van God sê, Paulus skryf, en hy sê, die loon van sonde is die dood. Wanneer is ek lou? Wanneer my gebedslewe net reg is? Wanneer my gebedslewe net, ek wil nie te veel bid nie, en ek bid ook nie te min nie. Ek soek om net reg. Ek wil my gebedslewe net balanseer tussen hierdie twee. Ek wil dit net balanseer tussen koud en warm. Ek wil dit balanseerd en gebalanseerd hou. Die Here sê in sy woord, dat hy, ons kan nie God dien met 'n dubbel hart nie. Jy is of warm, of jy is koud. Daar is nie 'n midde weg by God nie. Die disippels, Eerste Tessalonisense, voor ek al bykom, Eerste Tessalonisense 5 sê, laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons waak en nugter wees. Vra jou buurman wat nou sit en slaap, slaap jy lekker? Sê, sies man, pastoor praat oor slaap en dan slaap jy. Sê vir hom. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons waak en nugter wees, die disippels, Jesus vat hulle, saam met hom, toe hy diep bedroef was, hy vat hulle saam, om te gaan bid, en hy sê vir sy disippels, vir Petrus, Jakobus en Johannes, terwyl hulle aan die slaap geraak het, sê hulle, en hy kom en vind hulle aan die slaap, en sê vir Petrus, Simon, slaap jy, was jy nie in staat, om 1 uur saam met my te waak nie, nie is 1 uur nie, maar ons kan vir 1 uur, 2, 3 ure voor die TV waak, but we cannot even pray 1 hour, church. Ons kan waak, ons het sulke oogetjies soos Mr. Bean, voor die TV, voor ons skerms, voor social media, maar ons kan nie 1 uur saam met God waak nie. Waar is jou prooi? Hoe gaan het by jou gebedslewe, kerk? As jy koud, verkoud, of is dit op die plek, want God sê in sy woord, hy die vurige gebed, nie die koue gevrekte gebed nie. Kerk, slaap ons, nie die koue gebed nie, die vurige gebed van die regverdige dra groot krag. Die vurige gebed, dra groot krag. Kon jy nie eens 1 uur saam my waakie, Peter? Hoe weet ek, wat is moderne louheid? Hoe weet ek vanmôre of ek op hierdie punt in my lewe gekom het? Kom ons gou kyk. Ek lees nie meer my Bybel soos wat ek moet nie. Wanneer Facebook meer tyd van jou vat as God se woord, het jy moeilikheid. As jy lank al nie is, dan is jy verby hierdie punt. Hallo? As jy nie meer God se woord lees, soos wat jy moet lees nie, is jy lou. Want jy kan nie meer koud wees nie, hoor. Jy kan nie meer koud wees nie, want jy klaar gesmaak wat dit is hier. So van hierdie punt af, terug, is lou. En is hier, jy gaan nie eers na koud toe nie. Hier word jy gespoeg. Ek love het wat die Engelse vertaling sê. God says, I will vomit you out of my mouth. Opgooi. Die Heere sê, ek braak jou uit my mond uit. Want jy kan nie lou wees by die Heere nie. Jy kan nie dubbelhartig wees by die Heere nie. Jy is of hier, of jy is hier. That's it. Want een woord lees, nie meer belangrik vir jou is nie. Wie kan onthou, help my uit vanmorgen, wie kan onthou, toe jy tot bekering gekom het,
Die dag toe jy jou hart en jou lewe vir die Here gee, het jy meer tyd hier spandeer as met hier, toe God tog jou eerste liefde was. Toe God tog jou eerste liefde was, kon jy, ek kon nie wag om tyd te spandeer met die Here nie. Ek kon nie wag om Bybel te lees nie, want die Here het met my gepraat, nie Google nie. God het vir my antwoorde gegee, nie die sielkundige nie. Toe ek in hierdie woord was, het dinge gebeur en verander in my lewe, maar ek het hier tyd spandeer, kerk. God se woord gaan lees, God se woord bestudeer, en God se woord tyd spandeer, maar die Here praat dan nie meer met my nie, wanneer laas was jy net die tyd gemaak, vir God en sy woord. O, die kerk is vanmorgen stil. Ek het jou baie verlang in die vakantie. Ek beloof ek het. Hoe weet ek is op hierdie plek in my leven, wanneer ek God nie meer vrees nie. Ek laat dinge nou maar voorbij my gaan, because I don't fear God anymore. Ek laat seker dinge toegelaat in my leven, want ek vrees God nie meer nie. Ek vrees die Here nie meer nie. En ek dink dis een van op die gevaarlikste plek om te wees in jou leven, wanneer jy God nie meer vrees nie. En ek, hierby praat ek nie vanmorgen van een plek waar jy God vrees uit vrees en omdat die Here uit bewing nie. Ek praat van respect, daar het een respect. Amen, dis die vrees dat ek hiervan praat. Een respect teenoor God. Een respect, weet jy wat? Ons, as jy dier is, het jy vrees vir God vir wie hy is. En wat hy kan doen. Dis hoekom ek nie eens hier wil kom nie. I want to fight back. Ek wil terugveg in my lewe. Om op hierdie plek in my lewe te bly. Hoekom? Want ek het heilige vrees vir wie God is. Ek doe nie dinge wat ek nie moet doen nie. Want ek vrees God. Spreuke 8:13 kan jy lees. Die vrees van die Here is om te haat wat sleg is. Vrees vir die Here is om te haat wat sleg is. Die moderne Laodiceense kerk haat, weet jy wat, Laodiceense, die kerk, sy gebouw is lang al afgebreek. Jy het gesien wat bly oor by daai kerk. Maar is die kerk wat sy leerental, die oudste kerk seker, en is die kerk wat sy leerental die meeste groei. Tot en met vandag toe. Maar is die laaste kerk. Jy kan een lidmaat wees van Laodiceense en dit nie eens weet nie. Die vrees vir God, vir die Here, is om te haat wat sleg is. Ek haat wat sleg is. Ek laat die dinge voorbij my voorbij gaan nie. Ek haat wat sleg is. Ek is amper klaar. Maar Lankie, jy kan ons lang vir my voor hem toe kom. Hoe weet ek wanneer ek by hierdie moderne lauheid is in my leven? Kerk toe gaan is nie meer belangrik nie. Oeh, die kerk is stil vanmorgen. Ek weet nie, ek wil maar weer op verlof gaan. Wanneer weet ek wanneer ek by hierdie punt kom in my lewe? Wie weet saam wat ek, waarvan ek praat? Toe het ons bekering gekom, het jy elke dienst bygewoon. Sondagoggende, sondagaande, jeugdienste, wie was nou die ou bekeerders, kom help my nou, jy het jeugdienste, jy is jeugsaantrekke bygewoon, jy kon nie wacht, die kerk was jou eerste prioriteit, jy kon nie wacht om by die kerk te wees nie, bid hier was daar nie plek gewees nie, pastoor, vanmorgen trap jy op my tone, die gevaar is om lauw te raak, om op hierdie plek te kom, om ander dinge aan te pak en te doen wanneer die kerk aan die gang is. Is die kans baie groot dat jy voor middernag aan die slaap gaan raak in die kerk. Gevaar is dat jy uit nie allemaal is lucky, soos wat ons van gelees het vanmorgen nie. Nie allemaal is lucky nie. Hier is die slegste plek om in jou geestelike lewe te kom. Lauw te wees. Jou prioriteit is nie meer waar het moet wees nie. God se woord sê, en jy kan dit gaan lees, Hebreërs 10:25, en laat ons die onderlinge bijeenkomst nie versuim,
so sommige die gewoonte het nie. Een gewoonte om kerkdienste nie by te woon nie. En kan ek vanmorgen iets sê, en ek sê dit met grootste liefde, ons kan altyd die grootste klomp verskonings uitdink, hoekom ek nie by die kerk gaan wees nie. Kom aan, help my uit as ek vanmorgen verkeerd is. Maar ons kan die grootste verskonings uitdink, om nie op 'n sonoggend in watter ook al by die dienste te wees nie. En voordat jy jouself kon kry, raak dit 'n gewoonte. Dat is van die kerke wat ek nou mee gepraat, of in die week van gehoor het, wat hulle aanlyn dienste heeltemal stop. Ga nie meer aanlyn dienste, want die mense te gemaklik geraak om in hulle eie huis TV te kyk, in kerke. Soek om net reg. Ek kan 'n bietjie fast forward. Soek om net reg. Oeh, die pastoor praat vanmorgen weer te kom. Bietjie fast forward. Oeh, die hierdie pastoor, hy praat net, ek gaan vir Jensen Franklin luister. Oeh, die hierdie pastoor, ek gaan vir Tiri Jakes. Oeh, nee, ek soek om net reg. En ons woon nie met dienste by nie. Jy is vanmorgen hier so, ek is dankbaar. Ek praat vir jou bierman, ok? Ek praat nie van jou, jy is vanmorgen hier so. Ek praat vir jou bierman. Oh, ek gaan afsluit met hierdie. Israel het vir al hulle tyd heen hulle het reëse beklei. Reëse. Voordat hulle die beloofde land kon ingaan. Luister mooi. Voordat hulle die beloofde land kon ingaan. They were fighting giants. Reëse gefight. Reëse op reëse op reëse. Ons lees van hulle 'n paar daar in die Ou Testament. Lees ons van die reëse. Goliath was een van hulle gewees, wat ou Dawid sommer met sy slingervel gepiet het. Maar die laaste reëse wat Israel gefight het, voordat hulle in die beloofde land ingegaan het, dit wat God vir hulle voorberei het, luister mooi, dit wat God vir hulle beplan het, die laaste, maar laaste reus, wat daar was, was die reus met die naam van Og. Jy weet die woord die tieners sal dit sê, Og. Og. Partykeer die mans, Og, moet ek alweer die gras sny. Ok. Met die naam van Og. Die laaste reus wat Israel moes fight was die reus Og. Want Og, die koning van Basan, het nie alleen oorgebly van die het alleen oorgebly van die Reafiete. Dis die ouens Reafiete, het die van die grootste reuse gekry, die nasie met die reuse Reafiete. Is sy lendekant, 'n uisterlendekant, praat in sy bed. Nie daar in Raba van die kinders van Ammon nie. 9 L is sy lengte en 4 L is sy breedte. Gewone elle. Nou, Samson se kleed wat hy aangehad het was 70 kilogram. 70 kilogram wat hy aangehad het. Toe hy geveg het. Hulle reken sy kleed wat hy aangehad, sy beskermkleed. Sy spies was 7.9 meter lang. Goliath se spies. En die punt van hy spies was 7.7 kilogram. Waar hy spies was. Nou, hy is een massive ou gewees. Sy swaard het alleen reken hulle 6.8 kilogram gaan weeg. Dis wat die Ou Testament in 1 Samuel 16 sê, dit praat daarvan, in 17, praat daarvan, die term daarvan. Maar, hier is ons, praat hier oor Goliath, ons praat hier van die koning Og. Al wat hulle praat van hierdie koning, is sy bed. Sy bed was 4.5 meter lang en 2.5 meter breed. Is al. Die laaste ding wat hulle van praat van hierdie reus is sy bed. Dis die laaste reus wat gefight moes word voor die beloofde land. En ek glo met my hele hart dat die kerk van Christus Jesus, voordat ons die wegraping ingaan, voordat ons die laaste reus wat ons gaan moet veg, is nie Og nie. Is die reus om aan die slaap gevang te word voor middernag.
om in slaap gevang te word. That's the last giant the church needs to kill. Ek glo met my hele hart dat die kerk in die laaste tyd gaan opstaan uit hulle geestelike slaapheid. Ek glo nog in herlewing. Ek glo dat die Here gaan 'n revival stuur. Ek glo en guess what? Dinge is besig om in 'n trechter in te stoot. Rentekoerse gaan op. Dinge raak verkeerd. Dis die beste en guldigste geleentheid vir 'n revival om terug te kom, want mense gaan besef, I need you Lord, more than yesterday, I need you Lord, ek het die Here nodig, dis wanneer revival gaan uitbreek kerk, that's when things are going to happen, maar die laaste rees wat ons gaan moet veg, is om met ons geestelike slaap uit wakker te word, ek sluit af met die vers, daarop sê hy, ontwaak jy wat slaap, en staan op uit die dode, en Christus sal oor jou skyn. Staan op uit die dode. Jy wat slaap, en staan op uit die dode. So ek wil vanmorgen met jou praat, ek weet nie met wie ek praat vanmorgen, jy wat in hier die lauheid is, jou geestelike lewe is hier spesifiek in die middel, waar ek hierdie ding vastgemaak het vanmorgen, jou geestelike lewe is, jy is nie meer daar nie, maar jy is tussen die lauheid en warm, jy is hier die hele tyd constant, ek praat vanmorgen met iemand wat sê, Here help my, ek wil nie geestelik koud wees nie, ek wil warm wees, Here, ek wil nie op die plek kom van lauheid nie, Here, en die kans staan dat hy my uit die mond uitspoeg nie, Here help my, dat ek dinge nie voorbij my laat gaan nie, maar dat ek by die Here sal bly, Here my gebedslewe, my Bybel lees, Here my getrouheid is nie soos wat het moet wees nie, Here help my vanmorgen, dat ek op die plek kan kom waar die Here my wil hê. As ek vanmorgen met jou praat, vanmorgen staan op jou voete, en as die Here met jou gedeel het vanmorgen deur sy gees, wil ek jy met nou gauw op jou voete staan, I want to pray for you, ek wil vir jou bid vanmorgen, kom aan staan, as jy lauw is vanmorgen, en sê Here, ek wil op die plek kom, waar ek weer geestelik warm is vir die Here, ek bid het vanmorgen in die naam van Jesus, dat elke koeltjie vanmorgen wat daar nog oor is, sal af die as weggeblaas sal word, en jy aan die brand gesteek sal wees vir die Here. Ek praat vanmorgen met elkeen wat geestelik doet. Ek wil vrou jy met die voorkom staan. Kom, en staan hier voor. Help my gauw, Bernard. Kom, help vir my. Eugene, kom, en skuif gauw hierdie goed dit weg vir my, asjeblief. Ek wil jy met die voorkom staan. As wil sap met die bid vanmorgen. Marijn, help ons. Musiekspan, kom, kry, kom gauw voor. Musicians, kom, help vir my sing. I need you more. Ons wil vir die bid vanmorgen. Ons wil vir die bid vanmorgen. I need you more. I need you more. Ons kom vir die bid vanmorgen, elkeen wat dood is geestelik. More than yesterday, I need you more. Kom, skuif ek hier voor, skuif ek hier voor, skuif ek hier voor, en kom help vir my. More kom, maak dit 'n gebed van die Here vanmorgen, maak jy dit 'n gebed, sê Here, ek is moeg vir hierdie lauheid, ek is moeg vir hierdie omstandighede waarin ek is vanmorgen, ek bid dat die Here weer my sal aansteek, in die naam van Jesus, in die naam van Jesus, in die naam van Jesus, kom aan, maak het een gebed van God, steek jou handen op saam met my vanmorgen, jy wat in die bank is, kom, staan saam met my, jy wat in die bank is vanmorgen, sê ek is warm, worship saam met my dan, aanbid saam met my dan, kom, en sing saam met my vanmorgen kerk. More than words can say, I need you more. Maak het een gebed vanmorgen, jy maak het een gebed vanmorgen, sê Here, ek is moeg vir jou omstandighede waar ek is. Kom aan kerk, maak het een gebed saak. Maak het een gebed saak vanmorgen. Kom aan, in die naam van Jesus, Pastoor Mathieu, kom help vir my bid as ek jy. Van Jesus, kom aan, jy worship saam met my vanmorgen. I need you, Lord. Yes, we need.
Jou gebed vanmôre. Maak het jou gebed vanmorgen. Ek is nie bereid om lou te wees. Selfs in jou aanbidding vanmorgen. Kom aan, kerk. In jou aanbidding vanmorgen in die naam van Jesus. Sê Heer, ek wil nie aan die slaap gevind word. Ek wil nie aan die slaap gevind word in hierdie tyd, Heer. Middernag is om die draai. Wil mother nog om die draai is. Ek hoef môre vra die vraag is it well with your soul? Is it well with your soul? Is it well with your soul? Hou gou 'n bietjie vas, maar nou gou vas die musiek. Ek hoef môre met iemand praat. Hierdie praat ek môre met iemand. Is it well with your soul? Ek vra jou môre 'n vraag en ek weet die gees van die Here spreek diep in jou hart môre. Is it well with your soul?
wil, intellek, emoties, jou siel, gaan het goed met jou gees? Is it well with your soul? En as het nie is nie, staan hier die kans om moderne louheid te ervaar. Dan het jy gebed nodig vanmorgen. Kom, en ek wil met jou praat vanmorgen. Is it well with your soul? Is it well with your soul? As hier nog iemand is wat gebed nodig het, kom voor en toe. Kom voor, moet nie geleentheid laat voorbij gaan nie. Moet nie laat die geleentheid voorbij gaan nie. I need you more than yesterday. I need you more than words can say. I need you more than ever before. I need you more. I need you, Lord. I need you. Morgen met jou spreek, ek morgen met jou praat, al kruip jy terug, al kruip jy stikkie voor stikkie en treekie voor treekie terug, maar kom by die plek waar God jou vir jou geroep het, jou bediening, jou roeping, kom aan, al kruip jy terug, just get to the place where God has called you, waar God jou geroep het om te wees, al kruip jy vanmorgen terug, get to that place in the name of Jesus. In the name of Jesus. Moenie settle vir louheid nie. Moenie settle vir louheid nie. Moenie settle om lou te wees nie. Mag die Here jou aan die brand steek. Mag die Here jou aan die brand steek vanmorgen. Kom aan, kom ons elkeen steek ons aan op vanmorgen. Terwyl ons gaan afsluit. Terwyl ons gaan afsluit vanmorgen. Kom ons elkeen gaan bid, kom. Vader, ek vanmorgen met elkeen deel. Elkeen in hierdie kerk, Here, wat dalk in louheid en beweeg. En die kans staan om deur u uit die mond uit gespoeg te word, Here. Vanmôre bid ek vir elkeen, Here. Dat ons prioriteite sal regkry. Ons eerste liefde sal regkry. En dinge nie net reg sal vat nie, Here. Maar geestelik aan die brand gesteek sal wees, Here. In die naam, ek bid vir ons gemeente Potchefstroom. Ek bid vir ons gemeente Potch, Here. Ons sal nie settle vir louheid nie, Here. We will not settle. Yes. In die naam van Jesus bid ek, Here, steek ons aan die brand, Here. Dat ons warm sal wees. Reg middernag. Wanneer Jesus ons kom haal. Vra dit in Jesus naam. Amen. Amen, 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 amen. Halleluja. Ons wil vanmôre ons tiendes en ons offergawes bring na die skatkis toe. Ons gaan dit vanmôre bring. So kom ons kry dit reg vanmôre in ons hand. Kom ons kry dit in ons hand. Se geleentheid om die voor te kan klaarmaak. Pastor Quintus het vanmorgen
vanmorgen die dienst begin deur dankie te sê vir jou verjaarsdag wense vir hierdie week. En so ook is dit vanmorgen weer eens ons as gemeente, ons as kerkraad, sistersraad, jeugraad, allemaal teenwoordig in hierdie kerk se groot eer net om jou te kan persoonlik te kan sê veel geluk met jou verjaardag hierdie week. En ek glo vanmorgen se woord sluit so aan by dit wat ek met jou wil deel vanmorgen. Elke dag wat jy in jou leven bijvoeg, is een seëning wat jy ontvang van die Here. Elke ochtend wat jy jou oë oopmaak, is nog een geleentheid om by die Here te kom stilstaan en ons saak by hom te kan bepleit en om hom te kan verduidelik hoe groot hy werkelijk in ons levens is en waar hy in ons levens moet wees. En pastoor, vir jou wil ek kom sê is dat die Here het jou waarlik lief. En die Here is daar vanmorgen vir jou en die Here kom sê vanmorgen, jou voetstappe is geseën. Jou vooruitgang is verseker. Want jou hart is by hom. En jou naam is opgeskryf in sy hand. En die Here is vanmorgen hier in hierdie plek gewees. En die Here het met elkeen van ons gepraat. En ek wil vanmorgen net op 'n snaakse manier afsluit. Die Here sê vir iemand in hierdie gemeente, hou op om die leuns te glo wat jy elke dag hoor. Elke môre as jy jou oë oopmaak, elke oggend as jou ore begin fokus, hou op om die leuen te glo. Ons het predikers en ons het gesinne soos pastoor en sy gesin wat vir ons kom verseker, die Here laat ons nie alleen nie. Selfs in die moeilikste tye, selfs in die moeilikste situasies, as ding vanmorgen aan hy en sy gesin, selfs in hulle moeilikste tye, die Here het elkeen van u nog steeds lief. En elke oomblik wat jy asem teeg kan inasem en kan uitasem, is een geleentheid wat jy het om by die Here te kom stilstaan en te sê, Here, ek is jammer, kan ek nader na u beweeg? Here, ontvang my met open arms. En vanmorgen wil ons kom sê, pastoor, jy is daar en jy is vir ons die inspirasie en dankie vir dit wat jy is vir ons. En ons wens jou 'n baie geseënde jaar toe, 'n baie geseënde lewensjaar, wat jy nog groot werke vir die Here doen en siele intrek na hom toe. Jou opgewondenheid oor die jeugkamp spreek al reeds daarvan, om die jong mense te vat, om die jong mense na die Here toe te trek. Want soms is dit nodig dat die jong mense by die Here uitkom, om die ouers weer te kan herinner, waar die waarheid lê en wat die waarheid is. Ons wêreld is deur mekaar, maar met mense soos jy, is daar altyd hoop vir ons in hierdie toekoms. Kom ons steek ons hande uit na pastoor, dat ons net 'n gebed so saam met hom doen. Vader, in hierdie oomblik, ervaar ek baie verwarring, Here. Vader, van harte wat twyfel, en Here leens wat geglo word. Maar Vader, vanmorgen wil ek saam met ons leraar kom staan, en Here, ek wil hom 'n geseënde lewensjaar toe wens, en Here, dit is my gebed, dat hy hom sal aanraak met 'n bonatuurlike aanraking. Here, laat hy sy lippe sal aanraak met 'n kool van vuur. Here, laat woorde wat hy gespreek sal louter wees, Here, en dat het sal uitstrek, en dat het nooit die einde sal kan bereik nie, maar dat het sal lewe bring en lewe in oorvloed. En Here, so wens ek ook vir hom en sy gesin, 'n geseënde en 'n geseënde jaar in Christus toe. En ons dankie daarvoor, in Jesus naam, amen. Dankie, Sarah. Baie dankie, Sarah. Baie dankie, ek was deur. Ja, weer eens baie dankie. Ek is die geseënde van die Here. Genian. Dankie vir elkeen die liefde. Hierdie is verseker die beste gemeente in die wêreld. Wêreldklas gemeente. Rarig. En ek en my gesin is so lief vir u. Ons het nog nie een dag tekort gehad nie. Nie een dag nie. En die rede daarvoor is dat God kyk na ons. Ek behoort aan die Here. Dis hoofkantoor by ons. Amen. En die tweede is, dat u as gemeente na ons kyk. So ons waardeer u. Ons is lief vir u. Sê gou vir my, myself. Kom aan, doen dit. Sê myself. Jou pastoor is vir jou lief. En nou sien ek 'n paar fronse. Amen. Ons of môre ons tieners en ons offergawes opneem. Maar ons gaan dit anders te doen vir môre. Ons laat aan ons hand vat. En terwyl ons dit bring vanmôre, sê ons, terwyl jy dit bring, Here, ek koppel myself aan God se ekonomie. Hoor mooi wat ek sê. Terwyl ek dit bring vanmôre, sê ek, Here,
elke tiende en elke offergawe, ek koppel myself vanmôre aan God se ekonomie. Want in God se ekonomie, dit is meer as die dollar, die Britse pond, dit is meer as die oorlog in die Oekraïne, dit is voorsiening dat God sal kraaie stuur, wanneer daar nie is nie, dat God sal deure oopmaak, waar geen mens deure oop kon maak nie, dis God se ekonomie. So as jy het vanmorgen, hou dit in jou hand vas, hou dit in jou hand vas, hoe jy dit ook al doen, hierdie maand, as jy transfer, maak jy saakie, wanneer jy dit doen hierdie maand, sê Here, ek koppel myself aan God se ekonomie. Wie saam met my hierso, wie saam met my, koppel my aan God se ekonomie. So hou dit vas vanmorgen. Vader, in die naam van Jesus, U is 'n waarmaker van die woord. Stem U saam? Here, en nog nooit het U ons gelos nie. U sê nog altyd U voorsien vir ons, Here, en U doen dit. En daarvoor kom dank ons God. Here, van vanmôre af, Here, in hierdie tyd wat kom, ons koppel onsself aan die ekonomie van die hemele en nie op hierdie aarde nie, Here. Want U voorsien vir ons, Here. Ons bring dit vanmôre in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en ons dank die Seun van die Here op dit af. Amen. Amen. Terwyl jy kom, bring dit saam. Ons kyk uit vir jy vanaand, moet nie vanaand mis nie. Ons is excited oor vanaand 5 uur. Die kerk gaan al 4 uur oop wees vanmiddag. Vir die wat wil saam bid.